Okay. Vandag se preek is 'n bietjie van 'n sirkelpreek. Ek gaan begin met my opsomming wat gewoonlik aan die einde kom en dan wil ek die Bybel ondersoek om te sien of my opsomming of dit Bybels is. So in 'n sirkeltjie gaan. Maar vanoggend se preek is ook seker redelik kompleks. So julle sal goed doen om wakker te bly, om mooi te luister. Ek het vanmôre gesit en dink daaraan en selfs in die Bybel vind ons mense wat in die kerk in die slaap geraak het. Maar dan moet ek ook daarom vir julle wys dat die persoon wat in die slaap geraak het, by die venster uitgeval tot sy dood toe. Die Here was hom genadig het hom weer opgewek. Maar ja. Maar hier is my opsomming. Net God kan vergewe tot die voordeel van die persoon wat vergewe word. En mense vergewe ander mense net tot voordeel van hulle self. Vergifnis kom slegs na berou en vergifnis lei nie outomaties na vertroue toe nie. Nou my eerste stelling, net God kan vergewe tot die voordeel van die ander persoon, is nie een waarvoor ek 'n enkele Bybelvers kan uithaal wat sê, kyk hier, die Bybel sê so nie. Dit is nie so eenvoudig nie, maar ek glo daarom ons almal weet dat God die laaste sê. God vergewe of God vergewe nie. En dit gee nie om wat 'n mens sou sê nie. 'n Mens kan 'n ander mens vergewe, maar 'n mens kan nie God se wil en se woord override nie. So, een mens kan 'n ander vergewe, maar as God nie daai persoon vergewe het nie, is daai persoon nie vergewe nie. So, dis in my kop redelik eenvoudig. Daar is so 3 versies in die Bybel wat oor die eeue al heen lekker misbruik was. Julle kan self dan gaan kyk, maar as Johannes 20 vers 23, Matteus 16 vers 19 en 18 vers 18. En deur die eeue lank het mense al probeer om hierdie verse te gebruik om te sê, dit wat sekere mense, ander mense hier op aarde vergewe, is ook in die hemel vergewe. Daai hele storie van die sleutels wat oopsluit en toesluit en daai hele ding. Maar ons kan sien, julle weet mos, 'n boom word geken aan sy vrugte. Daai tipe van verwerking van daai verse, se vrugte oor al die eeue, was geldjaag en magjaag. Daarom kan ons baie duidelik sien dat daai tipe van vertolking van daai 3 verse is nie Bybels nie. Mense kan nie namens God vergewe nie. Mense kan nie namens God vryspreek nie. Ons is nie op hierdie aarde namens God nie. Ons is op hierdie aarde as God se verteenwoordigers. Maar dit sê nie dat ons woord is hier op aarde hoër as God se woord of beheer God se woord nie. Dit sê, God se woord is finaal. Ja? Ons is veronderstel om op aarde te wees as verteenwoordigers van God, maar ons moet God se woord spreek. Nie God probeer dwing om ons woorde te aanvaar nie. So, ek voel gemaklik met daai stelling, dat net God kan regtig vergewe. My tweede stelling, mense vergewe ander mense net tot voordeel van hulle self, is nie heeltemal waterdig nie. Want as ek iemand sou vergewe, en kom ons sê die persoon skuld my 'n klomp geld, en ek sê, ek vergewe jou en ek skeld jou skuld vry, dan baat jy wel daaruit, ja? Dan baat jy uit my vergifnis uit. Maar jy baat nie regtig uit my vergifnis uit nie, jy baat uit my vryspraak uit, ja? Op 'n fisiese vlak. En dis dan ook so, dat ek kan jou vryspreek, maar as jy nog steeds skuldig staan voor God, dan het jy nog nie vergifnis geontvang nie. Jy het my vryspraak geontvang, jy hoef nie my terug te betaal nie, maar jy het nog nie ware vergifnis geontvang nie. Kan julle my punt daarin insien? So daai eerste 2 stellings moet ek dalk so effe aanpas en sê, net God kan sonde volkome vergewe, en mense moet ander mense primêr vir hulle eie voordeel vergewe. Daai tweede stelling van my, primêr vir jou eie voordeel, kom uit
Matteus 6 vers 14 en 15 uit, onder andere. Want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Jy sien, daar staan nie dat as ek jou vergewe, sal die Here jou ook vergewe nie. Daar staan, as ek jou vergewe, sal die Here my vergewe. As ek jou nie vergewe nie, sal die Here my nie vergewe nie. Julle sien dit mooi? So, my vergifnis aan iemand anders is primêr sodat ek kan vergifnis kry van God. My vergifnis van iemand anders is nie om daai persoon te bevoordeel nie. Want ek kan vergewe en dan het God hom nog nie vergewe nie, so dan is hy nog nie vergewe nie. Kry julle my punt hier? My vergifnis is sodat ek kan vergifnis ontvang. My vergifnis aan iemand anders is tot my voordeel, eerstens. Ja, klein bietjie voordeel van die ander persoon, maar eerstens vir my voordeel. Ek vergewe sodat ek vergifnis van God kan kry. Die derde stelling was gewees, vergifnis kom slegs na berou. Dis maklik in 'n sin om dit te wys, maar is ook in 'n ander sin nie so maklik nie, want daar's twee kante aan die saak. Maar die Bybel is baie uitgesproke oor vergifnis vanaf God. Die Bybel is uitgesproke dat vergifnis van God kom nie sonder berou nie. Nou, in ons Afrikaanse taal is daar twee woorde wat gebruik word rondom hierdie konsep van berou. Die een is fisies die woord berou en die ander een is die woord bekeer. En daai twee woorde word in die Bybel beide gebruik onder verskillende omstandighede, maar as jy in die Engelse Bybel gaan kyk, dan sien beide daai twee konsepte word gebeskryf deur die woord repent. So, die Engelse gebruik die woord repent, ons gebruik berou en bekeer. Dit is twee effe verskillend, maar daai twee goed kan nie alleen staan nie. Handelinge 3 vers 19 in die Engelse Bybel sê, repent then and turn to God so that he will forgive your sins. In die Afrikaanse Bybel sê dit, kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word. Kan julle sien, dat repent en bekeer beteken daar dieselfde ding. Lukas 17, vers 3 en 4, pas op vir julleself. As jou broer teen jou sondig, bestraf hom. En as hy berou kry, ja, weer die woord berou, vergewe hom. En as hy 7 maal op 'n dag teen jou sondig, en 7 maal op 'n dag na jou toe terugkom en sê, ek berou, moet jy hom vergewe. Die Engelse Bybel sê, so watch what you do. If your brother sins, rebuke him. If he repents, forgive him. So die woord berou daar, repent. If he sins against you 7 times in one day, and each time he comes to you saying, I repent, you must forgive him. So, beide die woorde bekeer en berou word in daai twee gedeeltes as repent vertaal. Ja? So, berou en bekeer is twee dinge wat hand in hand loop. Om berou te hê voor God is om weg te draai van my sonde af. Ja? Bekering is om weg te draai van my sonde af, na die Here toe. In daai sin is berou en bekeer dieselfde ding. Ons sien baie gereeld berou as plainly op my knieë neerslaan met groot trane en huil en whatever. Dit is 'n gedeelte van berou, maar dit is nie die hele gedeelte van berou nie. Berou beteken om hartseer te wees oor dit wat jy verkeerd gedoen het, maar dan daarvan al weg te draai. Dis waar die bekering gedeelte dan daarin kom. Kry julle my punt hier? Ja? So. Ek kan dan nou ook vir julle sê, dat in daai gedeelte in Lukas, waar sê, as jy broer na jou terugkom, en hy het berou oor sy sonde, vergewe hom dan stel dit daai vergifnis kondisioneel. As jou broer na jou toe kom, en hy erken sy sonde, dan moet jy hom vergewe. Maar die gedeelte in Matteus, stel dit nie kondisioneel nie. Die gedeelte in Matteus sê plainly, vergewe, sodat jou hemelse Vader jou vergewe kan word. Ons gaan nou terugkom daarna toe, maar ons sien dan nou, dat hierdie berou gedeelte is op twee maniere van toepassing.
Vergewe op grond van berou, maar ook vergewe wanneer daar nie berou is nie. Want vergifnis is vir my. Vergifnis is sodat ek verlossing kan kry. Vergifnis is nie sodat ek daai persoon kan verlos nie. Nou die vierde gedeelte wat ek gesê het van vertroue, ons sal net nou daarna toe terugkom. My skrifgedeelte vanmôre is uit Lukas 19 vers 1 tot 10. En hy het in Jerigo gekom en daar deurgegaan. Nou hierdie hy is Jesus. En daar was 'n man met die naam van Saggeus, 'n hoof van die tollenaars en 'n ryk man. En hy het probeer om Jesus te sien wie hy was, maar vanweë die skare kon hy nie, omdat hy klein van persoon was. Kort ouetjie. Hy kon nie oor die mense se koppe sien nie. Hy het vooruit gehardloop en in 'n wilde vyeboom geklim, sodat hy hom kon sien, want Jesus sou langs die boom verbygaan. Daar het ek 'n klein bietjie geparaphrase. En toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sien hom en sê vir hom: Saggeus, maak gou en klim af, want ek moet vandag in jou huis bly. Hy maak toe gou en klim af. En hy het Jesus met blydskap ontvang. Daai gedeeltetjie, hy het Jesus met blydskap ontvang, dink ek omskryf 'n hele gebeurtenis tussen hom en Jesus. Lukas hierso sê vir ons net hierdie klein stukkie. Hy het Jesus met blydskap ontvang. Maar om Jesus te ontvang beteken nie net, hulle was toe nog nie by sy huis nie net om die welkommaatjie af te stof nie, maar om Jesus in jou hart te ontvang. Om Jesus te ontvang as die vryspraker van alle sonde. En ek sê nou wys dat daai hele groter betekenis van ontvang sit hierin. Toe almal dit sien, het hulle gemurmureer, hulle het gekla en gekerm en gesê, hy het by 'n sondige man tuis gegaan, maar Saggeus het gaan staan en aan die Here gesê, Here, kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes, en as ek van iemand iets afgepers het, gee ek dit 4-dubbel terug. Toe sê Jesus aan hom, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom, aangesien hierdie man ook 'n seun van Abraham is. Want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. Nou, ek het al vorige keer oor presies hierdie 10 verse gepreek. Maar my fokus daai keer was 'n bietjie anders. Maar ek wil net graag 'n stukkie uit my vorige preek uit aanhaal. These 10 verses are quite enigmatic because Saggeus goes from a curious, short, rich crook to a believer who oozes self-sacrificial love within a very short little time and without any real explanation. But here's my explanation. Saggeus was an Israelite. His name means pure. Saggeus enforced the law. Onthou, hy was 'n tollenaar. Hy is die ou wat die inkomstebelasting ontvang het. So, hy het in 'n wetlike amp gestaan. So hy het die wet toegepas. But he did it in a warped way in order to gain financially. He was zealous but without truth. Then he met Jesus. Ons het gesien, hy het Jesus ontvang. And Jesus is truth. Jesus spoke to him and his heart changed. His heart now believed in Jesus. Saggeus ontmoet vir Jesus. En soos ek sê, ek is nie oortuig daarvan dat ons al die woorde weet wat daar tussen hulle gewissel is nie, en ek dink ook nie alles was deur woorde gesê nie. Ek is ook oortuig dat die Heilige Gees het in Saggeus se hart ingespreek. Maar ons sien dat daar is 'n hartsverandering in Saggeus. Van hierdie kort kroek ouetjie wat almal se geld steel, draai hy om in iemand wat sê, Here, ek ontvang U in my hart. Here, ek maak reg wat ek verkeerd gemaak het. Vir my staan hierdie 10 verse soos 'n teken van hoe God se vergifnis in mense se lewens kom. Saggeus is verlore. Hy's 'n sondaar. In Jesus se eie woorde was die term tollenaar en sondaar sinoniem genoem gewees. Want tollenaars,
alhoewel hulle in 'n amptelike posisie gestaan het, was diewe gewees. Hulle het net soveel as wat hulle ingewin het vir die regering, net soveel het hulle ingewin vir hulle self. Tollenaars was mense wat eintlik spesifiek die werkende klas mense uitgebuit het. Die mense wat van buite die stad af ingekom het, met hulle visies wat hulle gaan vang het en hulle produkte wat hulle van hulle lande af ingebring het. Die tollenaar het by die hek gesit en die helfte van daai goed by hom weggevat. 'n kwart vir die regering gegee, ander kwart vir homself gevat. Daarom was hulle ryk mense gewees. Saggeus het hierdie paar woorde met Jesus. Saggeus sy hart verander. En dan sien ons wat gebeur. Saggeus sien sy eie sondigheid. Hy sien op daai oomblik, sien hy homself vir wie hy is. Hy sien sy eie sonde. En dan kry hy berou. Maar mense, kyk tog mooi na Saggeus se berou. Ons sien nie vir 'n oomblik dat Saggeus daar op sy knietjies neerval en huil, en vir al die mense wat rondom hom staan, onthou nou, hulle is daar by die hek van Jerigo, daar waar hy sy tollenaar werk gedoen het. Ons sien nie dat hy al die mense daar by mekaar roep en vir hulle sê, ek maak groot verskoning vir alles wat ek verkeerd gedoen het nie. Glad nie. Dis nie wat sy berou is nie. Sy berou, is, hy maak reg wat hy verkeerd gedoen het. Ek wil weer daai versie lees, maar hierdie keer in my eie woorde. Toe sê Jesus vir hom, vandag het jy vergifnis van God ontvang. Vandag het jy die ewige lewe verkry, aangesien jou dade jou woorde onderskryf. Nou, as jy die versie in die Bybel gaan lees, dan staan dit nie so baie duidelik daaroor nie, en 'n mens moet eintlik maar na die Grieks gaan kyk om te sien, daai woord aangesien, sê, dit is omdat jou dade jou woorde onderstreep. Dit is omdat dit so is, wat jy vergifnis ontvang het. Jesus sê vir hom, vandag het daar redding gekom in hierdie huis. Met ander woorde, Jesus sê, vandag is jou sonde vergewe. Hoekom is jou sonde vergewe? Omdat jou dade jou woorde onderskryf. Saggeus het vergifnis ontvang, omdat sy berou tot dade oorgegaan het. En dan is dit ook nie snaaks nie, dat Jesus se eie boetie sê in Jakobus 2 vers 17, geloof sonder dade is dood. Saggeus se geloof, Saggeus wat Jesus geontvang het in sy hart en in sy huis, sou van geen betekenis gewees het, as sy dade dit nie geonderstreep het nie. Saggeus se dade het gewys, dat hy het werklik tot inkeer gekom, dat sy bekering en sy berou was waar, ja, want hy het daar gestaan en gesê, almal van wie ek gevat het, gee ek terug, 4 keer. Ek gee terug met rente. Dit wat ek van julle gevat het. Nou mense, dink baie mooi daaroor. Ons vat nie altyd net van mense op 'n fisiese vlak nie. Ons doen, maar nie net nie. Wanneer ons mense seermaak, dan vat ons hulle lewensvreugde. Dink vir 'n oomblik mooi hieraan. Die lewensvreugde wat jy van mense gevat het, wanneer jy hulle seer gemaak het, wanneer jy tot berou kom, is dit jou taak om daai lewensvreugde te gaan herstel. Jy kan nie lewensvreugde herstel deur te sê, ek is jammer nie. Ek kan nie dit wat ek fisies van mense gevat het, herstel deur te sê, ek is jammer nie. Ek herstel dit deur dit terug te gee met rente. Ja? Ek kan nie in die aand by my liewe vrou kom en haar 6 klappe gee en 'n skop, en môreoggend staan ek op en ek sê, ek is so jammer dat ek dit gedoen. En nou verwag ek, sy moet my vergewe en sy moet my vertrou. Wel daai ek vra om vergifnis ding is betekenisloos. Dis leefwoorde. Saggeus se was nie leefwoorde nie. Dit was woorde wat geonderstreep was met sy dade. Geloof wat tot dade oorgaan. Dit is wat geloof is.
Jesus het nie Saggeus vergifnis gegee, omdat hy hom vergifnis gesmeek het nie. Johannes 3 vers 16 sê vir ons, dat geloof in Jesus bring vergifnis van God, sodat elkeen wat in hom glo, nie sal sterf nie, maar die ewige lewe sal kry. Hoe verkry ek die ewige lewe? Deur God wat my vergewe, gebaseer op my geloof in Jesus. Geloof sonder dade is nie geloof nie. Saggeus kon 20 maal gesê, Jesus, ek glo, U is die seun van God. As sy dade dit nie geonderstreep het nie, onthou maar daai versie in die Bybel, jy gaan eendag voor die Here kom en sê, maar Here, ek het in U naam duiwels uitgedryf, en ek het op die straathoeke gestaan en gesê, Here, Here, en die Here sal vir jou sê, ek het jou nooit geken nie. As Saggeus se woorde nie tot dade oorgegaan het nie, sou hy in daai posisie gewees het. Saggeus, ek het jou nooit geken nie. Maar Saggeus se woorde was nie net woorde nie. Dit het onmiddellik aksie gebring. Geloof in Jesus beteken om in Jesus se voorbeeld te lewe. Nou, so gereeld probeer ons dit koppel aan sondeloosheid. En dan raak ons baie teleurgesteld. Want ons kom agter, ons kan nie sondeloos wees nie. Nie een van ons kan sondeloos wees nie. So wat beteken dit dan om in Jesus se voorbeeld te leef? Dit beteken om te begin goed doen. Hierdie konsep van om in Jesus se voorbeeld te leef, in 'n Ou Testamentiese opset, sou dit gebeteken het om op te hou sondig. Maar die mense het dit vir duisende jare geprobeer en kon nie. In 'n Nuwe Testamentiese opsig beteken om in Jesus se voorbeeld te begin lewe, om te begin goed doen aan ander mense. Dudes, maar om goed te doen, beteken nie primêr om te sê, ek is so lief vir jou. Gaan lees Jesaja 58. Jesaja 58 sê, om goed te doen aan ander mense, is om hulle lewensomstandighede te verbeter. Dis wat goed doen in die Bybelse terme beteken. As jy na Jesus se hele ministry gaan kyk, dan sien jy, ja, Jesus het gepreek, surely. Maar Jesus het mense gesond gemaak, Jesus het vir mense kos gegee, Jesus het die hele ding gedoen. Hy het fisies mense op 'n beter plek gelos as waar hulle gekry het. Dit is ons taak primêr. Om nie te sondig nie, is nie primêr om op te hou stout wees nie. Primêr is dit om soveel goed te doen, dat daar nie tyd oorbly om stout te wees nie. Jy kan nie ophou stout wees nie. Maar jy kan begin goed doen. En jy kan begin goed doen op so 'n gereelde basis, dat daar nie meer tyd en geleentheid oorbly vir stout wees nie. Wat ook vir my hier uitstaan, is dat Jesus het Saggeus vertrou voordat Saggeus berou gewys het. Jesus het vir hom gesê, hy het homself aan Saggeus toevertrou. Hy het gesê, Saggeus, vandag moet ek in jou huis tuis gaan. Nou hierdie vertroue ding is nogal kompleks. Jy sien, Jesus kon vertrou, omdat hy God is. Hy is almagtig en alwetend. Op 'n ander geleentheid, Johannes 2 vers 3, 4, 25 het Jesus gesê, het Jesus die volgende gedoen en gesê, en toe hy in Jerusalem was, op die Pasga, die Paasfees, gedurende die fees, het daar baie in sy naam geglo, omdat hulle die tekens gesien het wat hy doen. Maar Jesus self het hom aan hulle nie toevertrou nie. Met ander woorde, hy het hulle nie vertrou nie, omdat hy almal geken het, en omdat hy nie nodig gehad het, dat iemand van die mense sou getuig nie, want hy self het geweet wat in die mense is. Jy sien, Jesus se vertroue, of toevertrou, of hoe jy woord ook al wil gebruik, is gebaseer daarop, dat Jesus kan in my hart sien.
Maar ouens, nie een van ons kan in mekaar se harte insien nie. Die Here God verwag nie van my om iemand te vertrou nadat ek hom vergewe het nie. Ek dink daai konsep maak dit vir mense moeilik om te vergewe. Want as iemand jou seer gemaak het en nou sê die Here, jy moet vergewe, dan koppel mense vergewe en skuld afskryf en vertrou op dieselfde ding. En dit is nie dieselfde ding nie. Uit God se oogpunt uit, het ons nou al gesien en sal ons weer sien, is dit dieselfde ding. Uit God se oogpunt uit is berou, vergewe en vertrou in dieselfde konsep, maar nie uit 'n menslike oogpunt nie. God verwag nie noodwendig van my om te vergewe net nadat jy gebrou het nie. Maar God verwag ook nie van my om jou te vertrou nadat ek jou vergewe het nie. Jy kan vergewe, maar jy hoef nie uit persoon weer te vertrou nie. Dis absoluut die punt. Want ek het 'n vraag eintlik nou by Ankel, want ek het nou eintlik by Ankel het nou die antwoord om gegee. Ek weet daai dag wat ek hier inkom, het ek by Ankel gevra vergewe vir my. Ja. Ankel het my gesê vergewe vir jou. So ek dink nou net, hoe bied ek Ankel het my vergewe, want ek het dit nog nie gedoen nie. Okay, nou ons gaan daarby kom. Maar jy sien, ek kan baie goed daai dag onthou. My fisiese woorde aan jou was, ek het jou alreeds vergewe. Ek het jou nie vergewe toe jy my om vergifnis gevra het nie. Ek het jou alreeds vergewe. Ek het jou vergewe voor daai tyd. Ek sê jou hoekom? Want ek vergewe nie sodat jy kan beter voel nie. Ek vergewe sodat ek nie met 'n wrok in my hart kan sit nie. Want as ek met 'n wrok in my hart sit, dan kan ek nie God se vergifnis aanvaar nie. Vir daai rede sê ek vergewe tot my voordeel. Ek vergewe sodat ek losgemaak kan word van die pyn van haat en skuld hou. Dis hoekom ek vergewe. Ja? Maar ons gaan daai punt nog so 'n klein bietjie verder vat nou. Maar vertroue uit 'n menslike oogpunt uit kan nooit 100% wees nie en kan ook nie wees voordat daai persoon nie gewys het dat hy betroubaar is nie. Tannie Amri praat gereeld van die emotional trust account. Dit beteken vir my om van jou te verwag om my te vertrou, moet ek iets inbetaal in jou in. My dade moet aan jou wys dat ek nou vertroubaar is. As ek myself voorbeeld van net te gebruik het, elke aand kom ek by die huis en skop en slaan my vrou en skop die hond, né? En ek kom tot bekering en ek hou dan op om my vrou te skop en slaan en die hond te skop, né? Dan behoort daar op 'n stadium te kom waar sy en die hond my weer gaan vertrou. Maar jy sien, dis nie in my hande nie. Al wat in my hande is om daai vertroue deposito in haar in te betaal. Dis nie my verantwoordelikheid om haar te maak my vertrou nie. My verantwoordelikheid is om betroubaarheid te wys. Dis al wat my verantwoordelikheid is. Vergifnis tussen mense, het ons net gesien, word in die Bybel op 2 maniere behandel. Die een is kondisioneel, ja, as iemand jou om vergifnis vra. Die ander een is onkondisioneel, vergewe sodat jou Vader jou kan vergewe. Die rede hoekom die Bybel dit so stel, kondisioneel en onkondisioneel, is omdat vergifnis van God is kondisioneel. God vergewe ons wanneer ons berou het en tot inkeer kom. Mense, want God vergewe ons sodat ons die ewige lewe kan verkry. Onkondisionele vergifnis het nie 'n effek in die ander persoon se lewe nie, behalwe miskien 'n bietjie goed voel. Maar ek kan jou vergewe, as die Here jou nie vergewe het nie, is jy nie vergewe nie. Sien julle die verskil daar? Ja? So vergifnis van God af kom slegs na berou. Handelinge 3 vers 19 sê, kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat
julle sondes uitgewis kan word. Dit kan nie duideliker gestel word as dit nie. Wanneer ek vergewe, word ek verlos van die binding van haat. Daai persoon nou skuld geerken het of nie skuld geerken het nie. Of daai persoon berou en of hy regmaak, is nie relevant nie. Ek word losgemaak van daai binding van haat. Daarom vergewe ek vir my beswil. Maar berou, soos ek julle net gewys het, is nie net wanneer daar trane gestort word nie. Berou is wanneer dade wys dat die trane regtig 'n verskil gebring het. Jy sien, Saggeus, nie net sy woorde nie, sy hart het verander. En omdat sy hart verander het, het sy dade verander. Van iemand wat wegvat van ander mense, tot iemand wat gee vir ander mense. Nie net teruggee nie, onthou, hy het tweeledig dit gedoen. Hy het teruggegee wat hy gevat het. Maar dan sê hy ook, die helfte van my rykdom vat ek en gee dit vir die armes. Dis nie eens noodwendig mense van wie hy gesteel het nie. So, sy teruggee is tweeledig. Hy is nie meer 'n vatter nie. Dit het hy teruggegee. Maar nou gaan hy aan in hy lewenstyl en hy lewe 'n lewenstyl van gee in plaas van vat. Kind of see the difference? A user and a giver. Ja? Iemand wat gebruik, iemand wat gee. Daai hartsverandering. Ek kan ophou gebruik, maar as ek nie begin gee nie, is my bekering nie volkome nie. En dan val mense terug. Want jy sien, as jy net ophou gebruik, maar jy begin nie te gee nie, dan is daar niks. Dan val jy terug na daar waar jy vandaan kom. Die ophou gebruik moet oorgaan na gee toe. Berou is net wanneer ons tot definitiewe regstellende aksie oorgaan. Suid-Afrika het daai woord 'n interessante betekenis. Lukas 19 vers 8 wil ek net weer lees, maar sy gees het gaan staan en aan die Here gesê, Here kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes. Gee. En dit wat ek gevat het, gee ek 4-dubbel terug. Sy gees het nie daar gaan staan en voor almal gepleit om vergifnis nie. Hy het eenvoudig skuld geerken en het op 'n fisiese en tasbare manier reggemaak. Nie leefbeloftes nie. Vergewe my asseblief, ek sal later regmaak. Nee. Om die waarheid te sê, hy het nie eens die woorde gebruik, vergewe my nie. Hy het gesê, ek het verkeerd gedoen, hier maak ek nou reg. So ek wil teruggaan na my opsomming toe waarmee ek begin het. Net God kan sonde volkome vergewe. Mense moet ander mense vergewe, primêr vir hulle eie voordeel. Derdens, vergifnis van God kom slegs na berou. En berou beteken verandering, inkeer, bekering. Ja? En dan die vierde ene, vergifnis lei nie outomaties na vertroue nie. God verwag nie van my om daai ander persoon weer te vertrou nie. God verwag van daai persoon om sy betroubaarheid te bewys. God verwag nie van my om te vertrou nie. Jy sien, een van die 10 gebooie sê, jy mag nie moord pleeg nie. Daai gebod beteken, lewe is kosbaar en moet gebeskerm word. Dit beteken, dat ek moet na my eie lewe ook kyk. Dit beteken, dat ek nie 'n ou gaan vertrou, wat met 'n panga in sy hand staan nie. Jy sien, die Here verwag nie blindelingse vertroue van my nie. Hy doen nie. Hy verwag van my om wakker te wees, om te kan sien. Ons het nou so rukkie terug daai vers gebehandel wat sê wees innocent, onskuldig soos duwe, maar so geslepe, slim soos slange. Kyk uit vir jouself. Vertroue
Net omdat iemand gesê het ek is jammer, sê dit nie ek vertrou daai persoon weer nie. Maar dit sê vergewe altyd. Jy sien, daai 3 gedeeltes, berou, vergewe en vertrou, is net volkome op God van toepassing. God, vir my, om vergewe te word, is daar berou en bekeer nodig. Dan vergewe God my. Hy sê so. En dan vertrou God my. Hoe? Hy sê vir my, jy is my kind. Ja? Maar God kan in my hart sien, daarom kan hy vertroue gee wanneer daar inkeer en berou was. Ek kan nie in 'n mens hart insien nie. Van daai 3 dinge is my enigste verantwoordelikheid vergewe. Ek vergewe. Voordat iemand my vra om vergifnis, as iemand my vra om vergifnis, as iemand my nie vra om vergifnis nie, as iemand sy skuld terugbetaal of nie sy skuld terugbetaal nie, as iemand enigstens berou wys of nie berou wys nie, ek vergewe. Maar ek vergewe sodat die wrok uit my hart kan uitgaan. Ek sou dit so kon stel. Moenie van mense om vergifnis vra nie. Dit is 'n leeding. Veel eerder as ek is jammer, vergewe my asseblief. Veel eerder. Ek is verkeerd. Hierso is terug wat ek van jou gevat het. Hierso is terug wat ek van jou gevat het, is dan die begin, die eerste stappie van hierdie pad van 'n lewe van gee. Maar as daai eerste stappie nie gevat word nie, ja, Champions Sparkplug advertensie, a journey of 1,000 miles starts with a single spark. As daai eerste spark nie begin nie, het die journey nie begin nie, né? Die eerste stap van gee is teruggee. Die eerste stap van met 'n oop hand lewe is om terug te gee dit wat ek van iemand anders gevat het. Daai eerste stappie om terug te gee wat ek van iemand gevat het, is wat Jesus gesê het in die geval van sy gees. Dit wys dat sy bekering waar is. Dit wys dat sy, Jesus, ek glo in U, dat dit waar is. Om te sê, ek is 'n kind van Jesus, en daarom het ek die ewige lewe, is nie 'n waarstelling, as ek nie begin teruggee, dit wat ek gevat het nie. Dis nie 'n waarstelling, as ek nie beweeg van 'n lewe van vat, na 'n lewe van gee nie. En teruggee, dit wat ek gevat het met rente, en vir die ander mense ook gee. Here, ek bid, dat U hierdie woorde in ons harte sal duidelik maak. Here, dat ons hierdie woorde nie in 'n sin van oordeel op onsself van toepassing sal maak nie. Maar Here, dat ons hierdie woorde as absolute motivering in ons lewens sal gebruik, om te sê, van hier af vorentoe, Heer, gaan ek 'n lewe leef van gee. Vergifnis gee, onkondisioneel. Maar mense op 'n beter plek los as waar ek hulle gevind het, op 'n fisiese en op 'n geestelike vlak. Here, maar ons kan dit net doen onder U leiding, Heilige Gees, met U begeleiding. Here, gaan asseblief met ons daarin. In Jesus se heilige naam. Amen. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal met deernis na julle kyk en aan julle genade betoon. Die Here sal julle gebede beantwoord en vir julle vrede gee. Amen. Amen.